Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Record on. Ja, daar kom julle nou deur. OK. Daar is hy. Daar is julle nou deur. Hallo, Lizzie. Môre, Isak. What a beautiful brille het jy aan. Dis my eie brille wat ek gekoop en betaal het. My magte. En daar's 'n lieflike Liddy de Waal agter jou. Ja. Hoe gaan dit met jou, Liddy? Dit gaan baie. En jy? Nee, dit gaan met my. Het hulle jou nog 'n deur pak gegee nie? Wie? Hulle. Hulle. Ek sal altyd by enige hulle in die moeilikheid wees. So dis wie wat, dis die wat ek vra watter hulle, maar dis nou maar seker almal se hulle. Hoor jy, maar dit lyk baie mooi daar by jou. Is dit 'n ry daar agter jou of is dit 'n skildery of wat? Link regs van jou, regs agter jou. Isak, ek is by Alet se plek, want by my plek is nie wifi nie. Okay, jy's iets gelukkig. Jy's baie gelukkig dat jy nie wifi het nie, want ek raak baie keer lekker mal met al hierdie geconnectedness en so aan. Ek het al op 'n slag oorweeg by meer as een geleentheid om my Facebook en alles toe te maak. Maar as ek dit doen, dan gaan ek nie meer werk hê nie. Ja, dis waar. Mense is so afhanklik van dit en dit vat so baie van jou tyd. Ek het op my foon wifi, maar nie, jy weet, soos dat ek nou nie goed met jou kan doen. Ja. Ok, dis lekker om jou te sien weer. Ja, jy is so. Dit was soveel jaar laas, 2-3 jaar. Jy kan dit nie glo hoe vinnig gaan die tyd verby nie, hè? Ja. Dis ongelooflik. En water in die ja. Ja, en ek dit voel vir my, ek het nou die dag met iemand gedink met Dana Snyman gesels wat ons spesifiek het, hemel, ons weet nie eers of 2020 bestaan het nie, want dit voel tyd gaan so vinnig verby, maar dit voel of 2020 ekstra vinnig verby gegaan het. Ja, maar ek dink as ons almal so bang is vir 2021, nou voel dit of daai vorige jaar te vinnig verby. Ja, en nou is die probleem, nou is ons al bang vir 2022, so 2021 gaan ook nou verby wees. Ja, gelukkig of ongelukkig. Op my ouderdom wil jy nou maar ja, ek sien nie om as die tyd so vinnig verby gaan nie, maar die ding is nou net soos wat jy sê is, as jy nou hier aan die kant 50 raak, dan wil jy nie hierdie tyd moet so vinnig verby gaan nie, want as jy nou iemand is wat nou nog bietjie lekker kry in die lewe, dan moet jy net 'n bietjie stadiger mos. Ja, ek dink verskillende mense kry op verskillende maniere lekker, so ek weet nou nie of my lekker en jou lekker nog dieselfde is nie. Nee, dit is nie dieselfde nie, maar daar's genoeg mense wat van jou lekker hou. En dink jou lekker is baie interessant. Dis hoekom ek met jou praat vanoggend. Want baie mense dink jou lekker is interessant en jy kan kwe op Facebook sê en dan kry jy 1500 likes daarby. En dan as jy 'n nuwe Liddy opsit dan trek dit som hier by 100.000 verby. Genadig, Isak. Ek dink jy dik nou 'n bietjie aan, hoor. Ja, but you get the picture. No pun intended. Maar mense kry lekker oor dit wat jy skryf. En dit wat jy vir hulle wys, broer, as jy kyk na die hoeveelheid kommentaar, want dis nou nog 'n ander ding van Facebook, mense dink likes is die belangrikste. En dit is waarskynlik seker, maar mense like maklik. Dis maklik om te like. Maar dis moeite om iets te gaan sê. Oeg, nou stamp ek hierdie ding weg. As jy iets opsit, dan gaan sê baie mense iets. Kom ek dik nou maar nie aan nie en gee nie 'n getal daaraan nie. Maar baie mense en dit inspireer mense.
So, dis hoekom jy nou vanoggend met my moet praat, want jy moet bietjie vir die volk hoop gee in hierdie donker tyd, want almal is kwaad, as mense op Facebook kyk, jemmel, hulle wil net beklei die hele tyd. Ek dink met hierdie lewe waar ons vandag is, is dit jou foon wat so maak op nee. my, is Alets, en Alets sê vir my, ek moet my foon afsit, ek gaan nou boop af foon sit. sit sy, my foon is ook hier af, en ja, moet nie worry nie. Net my af is hy. Ok, nou is hy. Isaac, wat wil ek sê? Jy, ek weet nie wat wil ek sê, nee, ek is nou baie ouderdom, dat ek begin. Ons praat ekie oor die mense wat so kwaad is op Facebook, en dit klink vir my as, dit voel vir my asof hulle sommer extra kwaad en extra makkelijk extra kwaad wil. Ek denk dit is al aansteeklik hierdie tyd, want ons lees te veel daar, en ons lees te veel negatieve goeders, en allemaal is maar effentjies bang oor hoe hierdie ding hulle gaan beïnvloed. En hoe dit jou levenskwaliteit gaan beïnvloed, en of jy dit gaan maak of nie, want ons is so blootgestel. Is die wat, ek kyk nie regtig waar die nuus en goeders nie, maar jy lees op Facebook allemaal sy kommentaar, en allemaal sy angst, en allemaal sy hartseer, want daar is soveel hartseer nou al oor mense wat geliefdes verloor het, so. Maar ek het, toe COVID die eerste lockdown begin het, toe het ek gedink, wat kan ek doen, o liewe land, jy weet, ek gaan nou vryk van die honger, en ek gaan nie my huur betaal kry nie. Toe het ek gedoog, ek sal elke dag net ietsie kleins skryf, en skilderij opset, en iets positief bysit. En dit het al van nou soos gewoonte geraak. Ek het gedoog, maar vir die 3 weke van die eerste lockdown, en dis nou al amper een jaar, en ek doen het nou nog steeds, is, jy weet, so, dis maar my manier ook, om sein te bly, wil ek amper sê. Nou, sê vir my, het jou vrese waar geword, wel, jy het nog nie dood gegaan nie, jy sit nog hier met my en praat, maar het jou vrese oor lockdown waar geword ten opsigte van geld verdien en so aan? Nee, nie regtig nie. Ek dink, solank ek nou die mense kan vertel hoe arm ek is en hoe zwaar ek kry, jy weet, dan koop hulle my goedjies uit jammerte. Uit jammerte. Die sak my stoel sommer. Wat lekker, hy gaat nou aan nou sak. Wat sal hy nou uitgesorteer? Maar okay, ek sal daai bemarkingsstriek onthou. Jy moet onthou, jy sal dit werk, hoor. Ek het, ek wou nou nader aan die Kaap trek, want ek wil klein bietjie nader aan my kinders en aan en die kleinkinders wees. Toe dog het, want dis plekke kry jy moeilik in die Kaap, en toe sal by Velde wie nou heel wat plekke, nou sê ek vir die kinders, ek gaan nou daar plek kyk. Nou sê Skalk, Ma kan nie in Velde Wee gaan bly nie, daar gaan niemand van ma so goed koop he. Want hulle dink ma sikkel, dan dink hulle skielik nie, wat die vrou kry nie meer zwaar he, ons hoef nie meer iets te koop he. So. Ja, dit is my baie snaak, maar oké, okay, dan... Dus, ek dink dit is my, ek dink jy dit die punt reg, want dit is, daar is so baie mense wat daarop reageer, maar ek wil eindelijk begin by, want ek onthou die aand toe ons gaan eet daar by Atterbury Theater na die vertooning, toe het jy so ook so bietjie vir my vertel van waar hierdie vandaan kom, jy het ook voorheen al in 'n koerant artikel vertel, maar sommer net so kortliks, waar kom Liddy se skilderye vandaan, want dit is uit die spesifieke omstandighede uitgebore. Is reg, ja. Ek het nou een show by mekaar gesit, wat ons nou in November gedoen het, daar by my huis, met Niels van Jaarsveld en Lise Beekman, en ek
ons drie was nou deel van dit, wat die hele story vertel oor hoe ek begin skilder het, en soos heel toevallig, so ek weet nie of ek nou die hele story wil uitlappie, want ons wil het so klein bietjie verder gaan die show ook, maar dit gaan basis daar oor dat ek vir soos meer as 20 jaar net klei beelde gemaak het, en aanvanklik het dit baie goed gedoen, want ons het uitgevoer en ons het al die feeste gedoen, jy weet my so die en na ek geskei is, het ek meer once-off beelde begin maak, maar ek het swaar gekry toe, want jy kan nie regtige prys op 'n klei beeld sit vir al die werk en die koste wat daarin gaan wees daar nie. En 'n klei beeld breek en hy het niks nie. En met 'n lang story het ek en nie niemand meer ken, eintlik oor 'n gedig wat ek op Facebook gesit het, hy het so 'n bietjie my goedjies gelees en toe sien hy die ding. Dit was, ek het 'n beeld opgesit en die gedig was, soms klap die lewe jou laat die snot spat, dan sit baie goed om net bietjie agter oor te sit en te sê, ag, dis nou okay, ek het nog baie snot oor. En dis nou, dis wat vir hom geïntrigeer het, seker oor my, daai ding. En hy koop toe die beeld en ek het dit vir hom gevat en ag, dis 'n baie, baie lang story hoe hy my begin help het. Ek het baie swaar gekry en baie rondgeval in daai tyd en toe trek ek onrus toe na so klein ou plekkie en toe het ek beginne, toe wys hy nie vir my so hier en daar hoe moet ek nou verf en toe begin verf ek en ek wou dit actually baie lank al doen want as jy 'n beeld daar sit en 'n wonderlike beeld en 'n wonderlike skildery, dan kan jy vir 'n skildery 10 keer meer vra as wat jy vir 'n beeld vra, want jy weet so. Ek het altyd so verneek gevoel teenoor 'n skilder wanneer dit kom by die prys van jou werk. En toe het ek toe begin verf, sommer, ek het net uit my enige wys, kyk, so tjof tjof, wys hy op 'n stuk koerant, so moet jy teken. En ek het altyd gesê, maar ek kan nie verf nie, want ek kan nie teken nie. En toe sê hy, maar kry net vir jou gesig wat werk. En toe ek begin, toe skielik toe op die gesig nou uit wat ek gekry het. En ek het van die begin af het ek my goed verkoop. En dis 'n aansporing vir 'n kunstenaar wat swaar kry as jou werk begin maklik verkoop. So dit was nie so baie maklike pad die eerste 6-7 maande wat ek dit gesukkel. Maar actually is dit ek het finansieel baie gesukkel daai tyd en Hennie het vir my 'n huis gehuur in Sandbaai en Hermanus, 'n moorse groot huis en ek het nie eers 'n bed gehad, ek het op 'n matras geslaap daar in die groot huis, is amper al meubels was daar, net die matras en hy het net vir my 'n gap gegee in die lewe om myself te vind en om my kuns te vind en om 'n nuwe medium te vind. Hy het vir die eerste 6 maande al my verf vir my verniet gegee. Sure. En ag, hy was net 'n vreeslike engel. En toe ek daar intrek en die kinders moet my goed nou paar goed nou aanry sien toe en hulle sien die huis toe kon hulle nou nie regtig glo. En nou sê hulle, maar wat wil die ou man in Ruilie vir dit wat ma nou in fact, ja, wat dink, waar, hoe sal jy nou anders dink? Ken jy 'n Suid-Afrikaanse man? Yes, man. So ek het 2 jaar daar gebly en Hennie het my ongelooflik gehelp met en actually vir hy niks sê nie, dit was sy die goedheid van sy hart. Isa, kry jy nog sulke mense? Ja, nee, dit is, dit, nee, ons sukkel ook maar om het ook, nee, ek terg sommer, ek het ook
in my lewe al geleer, daar is daarom regtig dierbare mense in die lewe, ja. En hel, hel man, mens het sulke mense nodig, soos ek het sulke mense nodig, want ek het net geen common sense oor hoe om hierdie lewe in sy materiële verskynsel regtig sinvol te kan lewe nie. Daar was, ek val jou nou nie rede, gister een man by my en hy sê, hy het gesien die boek wat daar by my is, The Gentle Art of Not Giving a Fuck of so iets is die boek sy naam. En toe sê hy, maar dan moet ek met die ander boek kry, iets van The Gentle Art of Not Fucking Up Your Money Matters of so iets. Yeah. En ek het dit regtig nodig, want ek dink nie aan geld in daai terme nie. Ek gee weg en ek jy weet vir my, ek tel nie my sente nie, ek lewe van dag tot dag. En het is vir my bevrijdend om dit. Maar jy sê nou, jy dit ook nodig, maar dit help dan om lovable te wees soos jy hoor. As een mens lovable is, dan gee mense bietjie makkelijker vir jou nie. Jo, dankie. Dus, ek maak so my hierdie die opskrif van die onderhoud en maak ja. Het. Liddy sê ek is lovable. Dankie Liddy. Maar so van komplimente gepraat en dit ek wou dit nou al vir jou sê, maar dis nie bedoel om net 'n kompliment te wees nie. Ek wil verder daaroor gesels. Want ek het nou die aand daar in Atterbury toe ons mekaar nou die eerste keer van lyf tot lyf ontmoet het. Dit klink erg, nee. Ek bedoel van oog tot oog in lyflikheid oorkant mekaar gesit het. Toe het ek my verkyk aan jou skoonheid, soos wat ek nog steeds doen. Jy's 'n uitsonderlike beeldskone vrou. En ek soek niks in ruil daarvoor ek lieg, maar... maar toe gebeur daar iets, daai oomblik dat ons so oorkant mekaar sit. Want ek het dit toe nou nog net tot op daai stadium op Facebook gelees. Maar daar sit hierdie mooi, fyn, beeldskone vrou voor my. En die volgende oomblik, toe uiter sit die woord fok. En in daai moment, nee, het daar iets gebeur. Ek het heeltemal verlief geword op jou, Liddy. Want dit het net, alles saam, het net vir my gewerk. Maar nou kyk ek op my Facebook, is al baie tannies, wat jou volg, nee, en as ek sê volg, dan kak hulle my uit, en dan sê hulle vir my, Isak, dit is verskriklik vieslik van jou, om dit te doen, jy het nie nodig om so te praat nie, stop het onmiddellik. Maar as jy iets sê, as jy sê volg, nee, en iemand trap jou daaroor uit, dan kom sê hulle, los vir Liddy uit, dat sy praat soos sy wil. Hoe het dit gebeur? Wat wil ek nou gesê het oor volk? O oh my volk! Dis een baie diep vraag, Isak. Dis baie... baie snee, dat ek is actually nou net soos hierdie... Val jou stoel. Hy sak nou in. Toe ek het hom nou heeltemal in sy kanon ingelag. Maar kom ons praat jy so fok. Ok. Ek my woordeskat is die vreeslik baie nie. Vooral in die begin, jy weet die mens raak ons, hoe meer jy skryf, en hoe meer jy in woorde denk, hoe slimmer raak jy met woorde. Jy raak woordfiks amper, as jy dageliks speel daarmee. Maar in die begin het ek so baie woorde gehad om te gebruik, so fok is so een fokken lekker woord om elke nou en dan in te sit, jy weet. En ek het so die vingers getik, jy wat kere oor dit. En gewone woorde wat ons gewone mense sê, jy weet, is soos, jy mag nou, mense wat
vir jou inbox en een bietjie aanvat en so geskok is, omdat jy tietse in plaas van boors en jy weet sulke goeders. Maar die meeste mense verstaan daai taal en as jy dit op 'n menslike gewone aardse manier sê, dan is al amper of mense dit begin embrace en ek is alleen vir jare al en daar is nie iemand, ek het eintlik 'n vrysie ontwikkel en ek is nie bang om te sê wat ek wil sê nie en om te sê ek is nie so hoogheilig en so soetjies poeperig nie. En ek is nie bang vir mense wat my aanvat nie. Daar is seker goed wat ek nou nie sal sê nie, want jy weet, as jy nou regtig waar hierso uit die kas klim met baie goeders, dan gaan mense sê nee, fok, ek koop nou niks meer van jou nie. Jy moet ons soetjies trap ook. So jy moet versigtig fok sê. ek dink omdat ek die guts het om seker goed te sê en omdat ek alleen is en daar is niemand wat my oor die vingers tik in die huis en sê maar jy kan mos nie sulke goed oor ons loop staan en vertel vir die mense nie, jy weet. Kan ek goed sê wat baie vrouens wil sê maar hulle mag dit nie sê nie oor huwelik, oor verhoudings, oor emosionele seer kry goeders. Kan ek praat? Ek tel my woorde oor sekere persone wat nou geassosieer kan word om jy, maar jy sê dit op so 'n manier dat mense relate daarmee en hulle het ook deur dieselfde goed gegaan. En ek dink mense leer 'n groter vryheid om met 'n groter vryheid oor hulle emosionele goed te praat en te skryf op Facebook, jy weet. En dis is soos terapie hoor, om op so 'n manier te kan praat oor goed. So hier's iemand wat bereid is om te verwoord wat hulle te bang is om te sê. Is dit hoekom hulle in hulle duisende vir jou volg? Ek praat dan partykeer 'n bietjie sens op, né? Ja, nee, ek het nog nooit gedink jy het nie sens gepraat nie. Ek het nog nie vir een oomblik gedink jy praat die sens nie. Maar ek volg jou dan ook. Ek lees ook al jou goedjies. Ja, oké, okay, dankie. Ek lees jou goedjies ook, hoor. Wys my jou goedjies en wys ek hoor. Terwyl ons deel dan nou mekaar se goedjies vanoggend. Ja, hoor jy, maar ek weet nie of ek kan praat as jy nog lag nie of wat. Ekskuus, jy kan, ek is jammer. Jy kan asseblief. Ja, aan by Atterbury hoor, daai aan. Ek wil net so graag en hê die mense moet dink ek en jy het alleen geëet. Maar jy. Ag gee ek nou alles weg. Maar Alet was by en daai baie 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 mooi ou vriend van jou was by. Nee. Anne Marie was saam met ons gewees. Anne Marie Jansen. Ja, sy is mooi, né? Nee. Ek dink sy sal bly wees om te hoor. Ek gaan ons tag haar sommer in hierdie video. Ja. Anne Marie. Ag, daar gaan my kanse nou weer. Sy is beautiful. Ek het lanklaas vir Anne Marie gesien. Ons sien mekaar so dan en wan. Maar nou met hierdie COVID jaar, ek moet bietjie weer vir Anne Marie kry om koffie te gaan drink. Ja, dit was 'n lekker aand, maar sy is baie mooi. Ek dink sy gaan daarvan hou. Maar ek en Alet praat nou nog daaroor. Dit was vir ons ook 'n heerlike ondervinding daai aand, so 12:00 in die nag toe ons vir aandete moes kaaskoek eet. Ja. En jy het rooi wyn gedrink. Dis reg. Ja, kon jy onthou dit goed. Jammer. Jy onthou baie goed. Hoorie Liddy, maar is die woorde van dit wat jy, is die woorde saam met dit wat jy teken belangrik?
vir daai ding wat daar agter jou staan. Ek bedoel dit nie disrespekvol, ek bedoel ja. Dit was ook al vir my, want dit is actually die moes die skillerie wat my aan die lewe hou. Mm. En dan ek moes die boeke wat ons verkoop wat soos 'n baie lekker passiewe inkomste is. Jy weet jy het hierdie goed, jy het dit klaar geskryf en so dis 'n nice inkomste. Maar as ek moet regtig sê wat die grootste aantrekkingskrag van my werk is, dan is dit die woorde meer as die skilderye. Ek dink dit is die woorde wat die mense laat stop. En is dit wat ek dink mense moet kan relate met jou. Hulle moet 'n soort van 'n deernis hê met jou. Of met die prentjie wat jy van hulle skep op Facebook oor wie en wat jy kamsig is. Miskien is jy nou net eers dit nie. Miskien is jy regte, ekskuus, ek gaan nou nie dit sê nie, maar jy skep 'n prentjie van jou op Facebook wat die mense en ek hoop ek is reëel wat dit aanbetref. Jy weet, want as 'n mens begin fake goed en daarom, ek dink ek kan getuig, ek sê vir die mense sê jy is reëel, maar ek dink almal wat jou ken weet daarmee is reëel. Dit ja, is baie soos, ja. Maar jy het 'n besonderse manier. En dit is wat my verstom en dis hoekom ek graag met jou wil praat. Jy het 'n besonderse oog vir dit wat mooi is in enige, jy kan enige prentjie se mooi wys. En dan die emosie daarvan in jou woorde vasvang. Dit het ek al gesien. En as ek nou moet oordeel, dan is dit wat mense aantrek. Daai een ding wat ons gesê het, jy sê wat hulle nie mag sê nie, maar dan sien jy, ek sien dit in jou foto's, van jou kat en jou hond en van alles wat jy afneem. Jy het 'n besonderse oog daarvoor. Maar jy weet dit seker. Smart, as jy 'n kunstenaar is, dan ontwikkel jy jou manier van kyk na goed oor baie jare. So jy sien 'n sekere manier hoe iemand 'n pot op 'n tafel sit met plante en skielik sien jy eers dis baie baie mooi of die kat lê so in. Jy sien net onmiddellik daai mooi raak. Maar vir my het toe ek hoe lank is dit nou al terug? 4 jaar terug het ek mos op Witstrand gaan bly. En toe het ek elke oggend gaan stap in die duine met die katte en die hond het saam geloop en see toe en so. En ek het eers met die selfoon begin afneem. En toe kry ek nou vir my kamera, 'n ordentlike kamera, en dit altyd saam gegaan. Die hond het gesien as ek die kamera vat, dan begin swaai sy stert, dan weet ek ons gaan stap. En ek, jy begin kyk in na goeders, in prentjies. So jy sien nie die hele landskap nie, jy sien hierdie blaartjie raak skielik. So jy met 'n kamera in jou hand begin jy mense en dinge, alles heeltemal anders sien. Jy sien net hierdie klein mooi goedjies raak. Of en die manier hoe jy vandag kan, want wat ek doen is ek vat my SD kaart in my kamera en dit sit ek dit in my foon en dan krap ek stukkies uit en af in wat ook al. Dis my die maklike so. So jy het hier groot foto, maar jy snaai al die onnodige goeders af en dan het jy hierdie mooi foto wat jy kan gebruik. So vir my was dit 'n ongelooflike leerskool die oomblik toe ek 'n kamera gekry het. Maar ek het eintlik my mooiste foto's op Witstrand geneem. En toe ek nou Junie maand op die plaas in die Karoo gebly het vir die maand, En ek weet, as jy nie daar is nie, dan kan jy nie daai foto neem. Jy weet, jy neem homself baie mooi foto's, nê, jouself. As jy nie daar is waar die son sak nie, of daar is waar die grondpad na die hemel te loop nie, dan
dan kan jy nie die voete kry nie, dat jy nie die prentjie in jou siel nie, so, ja. En dis eintlik al wat, wat een kunstenaar van, een kunstenaar moet jy daarom nou nog hande hê om, om dit te kan verbeeld, maar een fotograaf is eintlik maar net iemand wat daar is, die oomblik is die foto daar is, want om te leer hoe die knoppies werk, is nou nie een verskriklike groot wetenskap nie. Maar die belangrikste deel daarvan is om daar te wees en het te kan sien. Ja, maar jy moet het reg sien. Jy moet een oog gee vir dit wat werk en dit is een skilderij, dit is een kompositie. Jou balans moet reg wees. Jy weet, jy kan nie sommer net boeps, dan het jy die fantastische foto nie. Behalwe as het nou vloek is en jy is lucky met dit, maar... Ja. Maar ek denk, dit is maar soos met skilder en met daai goeders ook. Jy moet met die kunstenaars oog kyk as jy fotograaf ook is. En ek is die fotograaf, ek weet net hoe om die camera aan te sit en dis basically alles. Maar dis my lekker deel van my werk ook. Maar soos jy sê, jy kan sien hoe hy moet lyk, en daarom kry jy dit ook reg. Maar, en met dit, met daai oog van jou, het jy dit reg gekry om vir jouself die moeilikheid uit te verf, as ek dit nou so kan stel. En met die woorde wat jy daarby sit, kry jy dit reg om mense te inspireer. Mens sien dit in die reaksie wat hulle het op dit wat jy op Facebook sit. So vanuit hierdie posisie waar jy nou is, iemand wat het kon regkry om myself wat die moeilikheid te kry, iemand wat het regkry om ander mense te inspireer, hoe maak mens in hierdie moeilike tyd om verby al die swaar en die donker te leef en minder kwaad te word vir mekaar as jy nou uit Lidie de Waal se oë kyk? Dink Het is makkelijk om jou emotionele goeders te oorwin as dit met jou goed gaan. As jy nie wakker lê oor waar moet jou hier vandaan kom nie. Ek dink as jy hoop het, dan is dit makkelijk om positief te bly. So ek praat eintlik uit 'n bevoorregte posisie, maar ek weet, ek moet verf en ek moet skryf tot die dag wanneer ek dood gaan. En een of ander tyd, en ek weet nie hoe lang van nou af, ek gaan ek begin vergeet wat ek wil sê, en my hande gaan begin bewe, en jy weet, so dit is die realiteit, wat my tyd is kort. Jy weet, as jy nou kyk hoe lang die lewe nou eintlik is, maar vir my is dit met my verwerry, met my kinders, met dit wat ek doen, is ek nou uit die moeilikheid uit. Ek is nie in die pansie, maar ek is uit die moeilikheid uit. Maar, so ek het... Is dit my foon waarop jy sit? Nee, dit is al net sy battery wat pap is. Ja, so, maar ek weet nie, ek dink mens met elke dag, daar was soveel mense wat soveel preke het, en mense behoud is eintlik dat jy daai gawe het om te kan rationaliseer, en om te kan sê, maar as ek nie so en so en so en so swaar gekry het, dan was ek nie waar ek nou is nie. As ek nie my gat 1000 keer gesien het nie, dan was ek nie nou so slim as wat ek nou is met om van gade al weg te bly nie, weet. So een mens moet altyd maar bly rationaliseer en vir jou die positiewe probeer raak sien, jy weet. Ek raak ook maar baie, baie, baie down, want ek bly alleen, ek werk heel dag alleen, ek slaap alleen. Die meeste van die tyd. Maar
jy moet my jouself oplig hoor, jy moet my jou in jou nekveletjie vat en opdeel, want daar is niemand wat dit vir jou gaan doen as jy dit self doen nie. En ek hoop vir mense dat hulle sal weet, dat swaar kry is tydelik. Vandag gaan dit so, môre gaan dit beter. Jy weet, daar is soveel dinge wat kan gebeur, wat jy nie voorsien het nie, maar as jy op een hoop gaan lê, dan gaan dit nie vir jou gebeur nie. So, ek is die een wat kan preek nie, Isaac. So ek weet eintlik wat ek moet vir die volk sê. Onthou jy daai, baie keer lyk dit vir my, moet ouma net doen wat jy moet doen. Baie keer moet jy nou net jou kop laat sak en doen wat jy kan. Onthou jy daai liedjie, of het jy dit al gehoor, Lise Beekman sing het, so, ja. Kan die anders nie, dis so ons met die tyd versoen, by ons doen wat ons moet doen, akkers kraak en sout van die aarde raak. Ken jy dit? Ja. Dis van altijd so beautiful. Ja. Ek sing het altijd vir myself as een ou, so bietjie sikkel deur die lewe gaan, maar die meeste van die tyd in my geval so is, sing ek maar daai deeltjie. Ja. Doen wat jy moet doen, akkers kraak en sout van die aarde raak. Dis maar al jou ouma daar deurkom, né? Nee? En dan partykeer is jy gelukkig en tref jy so 'n bietjie 'n golf of twee. En as hulle lank genoeg hou, dan kan jy dit maak, né? Nee? Ja, Isaac, ek dink nou daaraan dat as 'n kunstenaar, ek het altyd gesê, met my beelde nog daai tyd, ag, liewe land, die mens moet net iewers 'n hupstoot kry, jy weet, laat iemand jou raak sien, jou werk op die regte tyd, of daar moet 'n artikel in 'n tydskrif wees, of daar moet wat ook al, maar toe ek nou begin skilder het, die eerste uitsending, Lise Beekman en Helena en in die begin, toe ek begin verf het, was hulle by my, toe het ons by Jenny gekeier en hy het soort van vir hulle riglyne gegee om te verf en wat. En toe vraag ek vir Lise, maar vreeslik bang en vreeslik min selfvertroue, sal sy omgee om by die woordfees vir my gedigte voor te lees. Dan doen ek 'n uitstelling. En daar sê sy toe, ja, en in daai tyd het sy glad nie gesing nie, of geskryf nie, en sy het dit toe gedoen. En ek het besef, nou, as jy wat 'n onbekende persoon is, jou hier en daar koppel aan iemand wat bekend is, jy weet, soos Alise en Niels van Jaarsveld en Pietie Beyers en sulke mense het ek nou my soundshows al gedoen. Yeah. En ek meen, ek het daarom 'n foto skildery by die Atterbury. Dit is moes hoor, dit is baie, baie advertensie vir my om langs jou gesien te word. Langs? Maar ja, so ek weet nie. Jy kan hom ook moet maar louter om vir dit om ek ook kak praat, nee. Ja, en Elise Skywood, weet jy, daai show wat ons daai tyd gedoen het, dit het vir my ongelooflike blootstelling gegee. En met Lisanne Barnard wat daai goed van my getoon het, dit op so 'n fantastiese manier. Een mens het mekaar nodig, jy weet, een mens het onderhoor maand. Wel, ek verstaan precies wat jy sê, want ek gebruik nou hierdie onderhoud om my aan jou te koppel. Ach, jy slak hoor. Maar ja, Liddy, dit was verskriklik lekker om met jou te praat. Baie dankie dat ek na hengse gesmeek jy uiteindelik ingestem het. Maar dit is baie lekker om met jou te praat en julle moet 'n lekker dag hê. Ons praat weer. Ja, Isaac, baie dankie. Dankie, Liddy. En mooi hoor. Daar weer. Bye. Jou winkel, vars gestig in 2020, is hier om jou lewe op te kikker met al die beste produkte op jou vingerpunte.
Snuffel, bestel, betaal en sê daar, jou gunsteling producte word by jou deur afgelewe. Ons is trots Suid-Afrikaans, trots Afrikaans en trots dat jy ons ondersteun. Ons boog altyd om die beste producte met die beste kliëntediens te lewer. Dis jou producte, dis jou winkel.